Goeiedag. Almal van ons reageer op mediaplasings. As jy 'n plasing kry, is jy of positief opgewonde daaroor, of jy kan dit haat of ergens iets tussenin dit. Dis interessant dat media nie neutraal is nie. Dit het 'n effek op jou en dit is kragtig. Dit is iets wat die Here ons gee om mee te werk. Dit het 'n geweldige invloed op 'n mens. Dis interessant om te sien hoe iemand iets kan plaas en dat dit 'n geweldige reaksie veroorsaak. Of positief of negatief, en 'n geweldige impak kan hê. Daarom moet ons vir die Here vra om ons onderskeiding te gee, om te kan onderskei wat die gees is wat daar agter sit, want dit is nie neutraal nie. Dit word daar gesit of om op te bou of om af te breek, om 'n reaksie te verkry en 'n invloed te hê. Kom ons bid dat die Here mense sal inspireer om mediaplasings te doen wat opbouend is, wat geestelik opbouend is en tot seën is, en mense sal verhinder wat afbreekend is, en hulle ook so ondersteun. Die wat opbouend is sal ondersteun en die wat negatief is sal uitvee en sal teëgaan. Maar mens moet ook na jouself kyk. Wat is die goed wat ek opsit? Hoekom doen ek dit? Wat is die reaksie wat ek daar wil hê? En dan die Here vra om my te seën dat my plasings tot 'n seën kan wees, want dit is 'n kragtige impak wat ek mag hê en mense mag beïnvloed. Mag die Here jou seën en mag jy ervaar hoe hy vandag by jou is. Mag die Here jou blootstel aan plasings op die media wat vir jou tot seën sal wees en jou dag sal maak en sal opbou en net vreugde sal verskaf. Mag die Here verhinder dat negatiewe goed die heeltyd opkom en skade doen en afkraak. Seën vir jou dag.